vanaand broers en sisters, dat kom baie daai twee woorde met 'n spesifieke doel vanaand. Ons dink vanaand aan almal wat 'n broer en 'n suster is vir iemand anders, almal wat 'n pa of ma is en almal wat 'n seun of dogter is. En gaan vra dat ons saam bid vanaand, waar ons vanaand gaan bid vir ons gesinne. Ons jy ons wil u vanaand loof dat ons u kinders mag wees nadat u ons deel maak van u huisgesin. Here ons vra dat iemand elke familie sal wees. Almal wat deel is van 'n familie of dit nou 'n tradisionele een is en of dit 'n saamgestelde familie is. Here ons vra dat iemand elke broer en suster, ma of pa, sien en dogter, man en vrou sal wees. Waar ons nou uit die woord uit gaan lees en waar ons daardeur verryk mag word. Amen. Vanaand se skryflesing kom uit Psalms uit. Dis Psalms 127 en ek lees vir ons vers 1 tot 5. 'n Pelgriemslied van Salemo. As die Here die huis nie bou nie, soog die bouers tevergeefs daaraan. As die Here oor die stad nie waghou nie, bly die wagte te vergeefs wakker te vergeef dat jy vroeg opstaan jy's laat tot reus kom kos eet wat moeisaam verkry is net sowel gee hy dit aan sy geliefdes in die slaap kyk seuns is 'n erfdeel va wat van die Here kom die vrug van die moeder se skoot is 'n beloning soos pile in die hand van 'n krygsheld soos die, so die seuns van jou jeug Gelukkig is die man wat sy pylkoker met hulle gevul het. Hulle sou nie beskaamd staan wanneer hulle met vyande in die stadspoort woude wissel nie. Ons lees net tot sover. Mag hierdie alkeen sien wat hierdie woord hoor en ook daaraan gehoor gee. Psalm 127 is een van die meer bekende psalms. Ek het hierdie psalm al baie gehoor by trou seremonies. Ek weet nie eers of ek dit al in 'n ander situasie gehoor het nie. As ons by mekaar koms van twee mense vier, wil ons geheel hulle toekoms vir die Here gee. Ons wil hê die Here moet die huis bou. Dis amper asof ons met troues besef dat die Here nodig is om ons droom te realiseer van 'n gelukkige familie. En dit is so. Die Here het die mens gemaak, daarom kan daar nie verloofdes wees sonder die Here nie. Is daar is dan nie 'n wêreld vir die mense om in te woon sonder die Here nie. As ons trou is ons baie in ons noppies om onsself te onderwerp aan die Here. Maar ek wonder hoe lank na die troudag hierdie selfde woorde nog onthou word. Ek het nog nooit 'n paartjie hoor sprei oor dis wat ek dink die Here wil hê nie. Gewoonlik is dit liewer dis wat ek wil hê. Ek is nou 'n bietjie asprus want niemand verwag van getroudes om heeldag te sit en Bybel lees nie. Ons leef as getroudes saam in die deurmekaar gejaagde wêreld van alledaagse menswees. Meeste van die probleme wat 'n familie tref, is nie oorspronklik 'n een geestelike een nie. Krisisse duik op, mense kommunikeer nie altyd nie. En mense groei en hulle ontwikkel. Dit is ook nie uniek aan Christene nie, maar dit gebeur met almal. Maar ek wil graag hê ons moet vir 'n oomblik dink oor die plek van geloof in ons huis. Gesels ons oor die Here. Leef ons die praktiese aspek van ons geloof uit? Kan my kind, my man, my vrou Sien ek volg vir Jesus, nie er net vir my vir 'n dag of twee te agtervolg. Ek kan onthou dat ek nog op hoërskool was. Toe het ek die heeltyd vir die Here gevra, "Stuur tog asbief vir my die regte vrou." Maar as ek nou dood eerlik moet wees, dink ek ek het man wees, ek genoot wees, maar aan myself oorgelaat. Ek hoop miskien dat soos wat die Heilige Gees met my opreis is, gaan dit ook so met my as ek genoot Maar dis een ding om getroud te kom en 'n ander om getroud te bly. Hoeveel tyd spandeer ons daaraan om nie net vir ons geliefdes nie, maar vir ons verhoudings met daardie geliefdes te bid. Here, wees asseblief vandag met my lewensmaat is een ding. Here, lei my asseblief vandag om 'n goeie lewensmaat te wees. Dit is nou weer iets anders. Dan staan ook die skakel van hoe ons as 'n huis dink oor die toekoms. Maak ons self maar ons eie planne en dink die Here moet maar inval daarbey of los ons ook ruimte hier te sê dat ons nie weet wat die Here beplan miskien vir ons nie. Hoe wil ons 'n huis wees wat op die Here vertrou as ons nie die Here in ons planne inreken nie. Iemand in my uitgebreide familie het toe ek nog in die laerskool was, oor hulle splinte nuwe babatjie gesels. Dit was al klaar besluit wat die baba se belangstellings gaan wees en waarin hulle eendag goed gaan wees op skool. En ek het gedink, nogal as kind, wat as dit nie is wie hierdie kind wil of moet wees nie. My ouers het my altyd toegelaat om te weet wie ek is en ek is hulle ewig dankbaar daarvoor. Maar ons sou ook verder kon vra, wat as die Here miskien 'n ander roeping vir hierdie babatjie het? Is ons bereid om soos Samuel se ma Hanna ons kinders vir die Here te gee? Is ons bereid om soos die paarjie van Hooglied ook ons huwelike vir die Here te gee? Sal ons 'n ander uitkoms kan aanvaar en vir God vertrou? met ons geliefde mense. Nadat hy Psalm gepraat het van die Here se aandeel in die familie, dan draai die Spreker na die huis. Die beeld wat gebruik word is een van 'n boogskutter of 'n kryger wat sy koker laai met pile. Soos wat iemand wat skerp skiet veilig voel met hulle amnisie, so maak ons kinders ons sterk. Ek weet nie of dit presies die belewenis is van nuwe ouers wat reg deur die nag bottel moet gee nie. Ek weet nie of die maanpa wat die land platry agter skoolaktiwiteite noodwendig so voel nie. Ek dink nie die bekommerde ouer oor die kind wat uit die huis uittrek altyd so dink nie. Maar ek wil regel hè, ons moet die psalms se fokus op die familie raak sien. Daar het iewers tussen die generasie wat nou oumas en oupas is en die huidige ouers 'n skuif gekom. Die denke van die ou skool was dat jy moet werk en jy moet sorg vir jou familie en die beste manier om dit te doen is om te werk. Die ouers is die broodwinners en jou eerste plig din maar jou kind was materiële sorg. Met genoeg geld kan die kind die beste sorg kry en die beste geleenthede. Baie maas, en veral paas, het hulle rol as voorsieners so ernstig opgeneem dat hulle nooit by die huis was nie. Skielik is die kind ysklik groot en dis asof jy hulle glad nooit leer ken het nie. Die baby boomers en generasie X het hulle self doodgewerk vir hulle families. Maar intussen het ons ook begin agterkom wat materialisme aan 'n huis kan doen. Ja, die kinders dra dalk die beste klere en is in die beste skole, maar die kinders het eensaam geword. Materialisme kan 'n kind finansiëel baie goed versorg, maar emosioneel afbreek. So wat ons al meer en meer sien vandag is dat die babas van die 80s en die 90s nou ouers word. Generasie Y bly wel baie langer by die huis as ons voorgangers en ons maak ook dikwels binne hul geld in vergelyking met wat ons ouers gemaak het. Maar vandag se ouers spandeer ook baie meer tyd by hulle kinders as die vorige geslagte. Nou natuurlik is daar uitsonderings. In ons eie gemeente is daar ouer mense wat wonderlik naby leef aan hulle kinders. Daar's ook waarskynlik in die dorp jong mense wat 'n veer voel vir hulle kinders. Maar oor die algemeen as 'n samelewing het ons op net begin besef hoe belangrik jou huismense is. Daar gaan altyd 'n nuwe aanstelling wees om jou te vervang by die werk. Maar niemand anders kan die man, vrou, ma, pa, seun of dogter wees wat jy kan wees nie. Ons kan lief wees vir ons kollegas, maar uiteindelik kom en gaan hulle. 'n Mens kry regtig nie 'n kontrakwerker om jou pa te wees vir 'n paar maande nie. Ja, ons loopbane is belangrik. Ja, dit is belangrik om gelukkig te wees en op te trots te wees in dit en op dit wat jy doen. Jou werk is ook jou bediening waar jy jou naaste kan lief hê. Maar betekenis, vreugde en liefde kry ons ook by die huis en dikwels kry ons daar meer daarvan. Ek het doelbewus gekies om vanaand se tema nie te maak ons bid vir gesonde gesinne nie. Ons bid vanaand nie net vir die gesinne van die gemeente en van die gemeenskap nie, maar vir families. As ons net vir die gesinne bid, sluit ons amper almal in die ouete huis uit wat so getrou vir ons bid. Dan sluit ons die ongetroude boers en susters binne die gemeente uit onsluit ons die ouers uit wie se kinders huise en kinders van hulle eie het. Almal het nie gesin nie. Maar feitelik almal het 'n familie. Hoe daai familie ook al lyk. As nuwe getroudes kry ek en Natasha dikwels die vraag wanneer begin jy gele met 'n gesin? En dan het ek gewoonlik een van twee gedagtes. Die eerste een as ek o bietjie moeg of gnorrig voel die dag is wat dit met jou uit te waai. Maar die tweede een is ons het al lank al 'n gesin. Ons het begin as 'n gesin van drie en ons is nou 'n gesin van 5. Ons ou diertjies Skype elke week met hulle ouma en oupa. Wie die wees en wie wen haar kan vandag langer leef as in die tyd van die psalms. Almal wat kinders wil hê, kan nie. En almal wat kinders het, kyk nie saam met nog iemand in die huis na hulle na, nie. Die wêreld lyk doodgewoon anders as in die tyd van Salemo of in die tyd van Psalms. So wat ek loops, Salemo het hopeloos te veel vroue gehad. So ons is nie so seer slegter daarin toe nie. Maar hoe ook al jou familie ly, is dit belangrik om gesonde verhoudings te hê met die mense wat die naaste aan jou is. Dr. Llewelyn McMaster van die moderator van die VGK praat van familie as 'n werkwoord. Hy sê familie is nie net iets wat jy is nie, dit is ook iets wat jy doen. Want ons weet dit kos werk om familie te wees. Enige verhouding in ons lewens werk met gee en neem. Ons begin almal as babetjies wat as dit waarlik net kan neem by ons groot mense, maar soos wat ons groot word, raak ons vermoë om te gee ook meer. Ons gee met ons besig, ja, maar ook met ons horlosie en ook met ons hart. Ons belê ook tyd en energie in die mense rondom ons. Ons ontvang liefde, maar ons gee dit ook in 'n klomp verskillende maniere. Ons het gisteraand gesê verzoening begin by die huis. Maar vanaand sê ons liefde ook Dit moet weet ons meer kans om Jesus se liefde vir die wêreld uit te druk as teenoor die mense in die huis. Wie kan meer op ons staat maak en by ons kom moed skep as die mense in die straat? Die mense wat ons die meeste sien. Almal se huislike omstandighede lyk die nie dieselfde nie. Party mense bly op hulle eie want hulle het nog altyd op hulle eie gebly. Maar daar is baie vriende. Ander mense se geliefdes bly ver en hulle vir lank Oof, hulle geliefdes het afgesterk want hulle verlang nog meer. En dan is daar nog ander mense wat self hulle familie uit vriende saamgestel het. Party van ons is net 2 2 of 1 1 in die huis en ander huise is propvol geraas en propvol beweging. Maar hoe ook al jou huis lyk, hoe ook al jou groep hards mense lyk. Gaan wees lief vir daai mense. Die mense wat jy die meeste sien, kan die meeste baat by jou lieftevolle jy. Sit so daarom die moeite in en jy sal die vrugte pluk van 'n lieftevolle huis. As ons gelukkig genoeg is om mense in ons lewens te hê, dan is hulle geskenke van God, geskenke wat ons moet oppas. Om iemand anders lief te hê is sekerlik een van die grootste gawes wat die Here vir ons gegee het. Onthou daarom doch ook om die Here te ken in daardie verhoudings. Onthou ook om jou huismense te ken in jou professionele en jou sosiale lewe. Hulle is dikwels die mense wat as jy val, wat jou dan moet optel. En weet ook vanaand dat al het jy 'n atipiese gesin en dis almeeste van ons dat net jy nog steeds harde mense. Gaan nou vir ons 'n habei doen vir al die mense in ons lewe. Kom ons bid saam. Ons Here, ons wil graag vir u dankie sê dat u vir ons familie gegee het, dat u vir ons vriende gegee het, of hulle nou naby is en in, in dieselfde huis woon, en of hulle nou ver is, Here. Hulle is vir ons 'n nabye sosiale sirkel. Hulle is daai mense wat ons enige tyd vir die nag kan bel en ons is daar. Hier ons sê dankie vir daai mense en ons sê vir u dankie dat u ons nie aan onsself oorgelewer het nie, maar dit nie vir ons mense gee om in die lewenspad saam met ons te stap. Ons bid dat u nie net elke gesin nie, maar elke familie sal seënere. Ons dink aan al die broers en al die susters, al die paas en die maas, al die seuns, al die dogters, al die eggenote wat in 'n verhouding is met ander mense en wat graag die beste van hulle self wil gee vir daai verhoudings. Hier ons weet dis ongelooflik om in 'n gelukkige huis te bly net soos wat dit aaklig is om in 'n ongelukkige een te woon. En daarom vra ons seën asseblief ons verhoudings. Hoe dit ook al lyk. Amen.